Sê, goeienaand vir almal weer 'n keer. Dit is so lekker om julle hier te hê. Weet julle ouens, dit is vir my amper 'n beklemming in my hart. Ek is so aan die een kant so opgewonde oor die feit dat ons volgende week op verlof gaan, maar aan die ander kant gaan ek julle so mis. Maar moenie bekommerd wees nie, ek gaan julle nie heeltemal alleen los nie. Ons het nou planne uitgedink hoe ek nou baie maklik vir julle kan Bybelstudie deurgee. So ons kan dit nog steeds doen al is julle nie daar nie, so hou maar net die groep dop. Nou sê so ek wonder Tannie, bid asseblief vir ons, open asseblief vir ons, as jy nie omgee nie. Liefdevolle Vader, ons kom net in die naam van Jesus met dankbaarheid, lof en eer weer eens vir die voorreg wat ons het om by mekaar te kom, Heer, in hierdie pragtige huis. Vader, waar ons sonder vrees kan sit en kan leer van die woord. En Vader, die woord kan gelei word deur die Heilige Gees, Heer, en hoe kosbaar u woord is, Heer. Ons sê dankie daarvoor, Vader, en dankie, Heer, dat ons meer en meer van u kan leer elke keer wanneer ons by mekaar kom. Vader, ek wil bid vir die wat dalk nie hier kon wees, wat graag hier wou wees, dat u met hulle sal wees en dit so sal beskik dat hulle volgende keer kan saam wees. Die wat miskien oulik is en nie goed voel nie, laat u ook daar vir hulle sal aanraak, Heer, en Vader, die genesende hand op hulle sal plaas. En Vader, dankie, Heer, vir al die liefde, die goedheid en die guns, Heer, wat ons elke dag volg, Heer. Ons loof, ons eer en ons dankie daarvoor. Dankie dat u ons saam sy nou seën met u teenwoordigheid en ons loof en ons eer u daarvoor. In Jesus kosbare en heilige naam. Amen. Amen. Ek het in my eie verstand gedink ons sal vanaand aangaan met die skoene, maar duidelik is God nog nie klaar met wat ons Sondag gedoen het nie. So ons gaan 'n bietjie verder gesels vandag oor trots. Onthou ons het vir julle gesê dat die rede waarom die duiwel dan nou uit die hemel uitgegooi is, was oorspronklik omdat hy trots geword het. En dit is dan nou ook die rede waarom hy dan nou eventueel die mens verlei het in die tuin van Eden, en waarom hy dan nou daai dominion wou terugvat, wat God aan die mense toegeken het. En nou probeer hy sy uiterste bes om ons te kry om dieselfde sonde te doen wat hy gedoen het, wat hom uit die hemel uitgekry het. So hy wil graag hê ons moet trots wees. Want as, ja. So is dit nie net die vraag van die Torah wat sê dat die Here hom fisies uitgeklap het. Ja. Ek het dit vandag weer gekoeteer en dit, want daai was vir my net iets, dit irriteer die Here so, dat hy Satan uit die hemel uitgeklap het. Ja. Ek wil nie so geklap word. Ja, hy het soos 'n bliksemstraal op die aarde neergeval, sê die woord. Ja, so ek het hier gesê dat trots is die kanker van ons siel. Ons moet weet dat ons kan God nie behaag as ons trots is nie. En ons het, Jan sal weet, ons het nou al 'n paar maal oor trots gepraat, maar dit voel vir my na wat ons Sondag gedoen het, is dit tog iets wat ons vandag weer moet net vinnig na kyk. So vergewe my dat ons van die goed herhaal wat ons al gedoen het. Ek dink dit is tog belangrik dat ons tog maar kyk. Arno sê vanaand vir my, daar's nou te veel inligting. Ek sê vir my is reg, dis hoekom God ons terughou. So dit is hoe dit gaan. Gooi haar af as hy stout is, Lydia, as hy jou plaas. Nou Spreuke 18 vers 12 sê 'n baie interessante ding en ek wil hê julle moet kyk wat sê julle woord, dat ons daaroor kan gesels. Okay, so wat sê julle Bybels, lees gou vir my. Julle moet hard lees dat die ouens kan hoor wat na die video luister. Ja, my is die hoogmoediges se groot vaartjies, help hulle niks in die krisis nie. Nederiges wat op die Here vertrou word in elke nood geld. Okay, so die Engels sê, before his downfall, a man's heart is proud. Met ander woorde, voordat jy val, is jy eers trots. En dan sê, but humility comes before honor. So as jy dan nou nederig is, dan kan God jou weer verhef. Die Nuwe Lewende Bybel sê, op selfverheffing volg ineenstorting. Op nederigheid volg eer. Maar hierdie vertaling is eintlik baie swak.
voor die verbreker Ja, is die mens hart hoogmoedig, maar nederigheid gaan aan die eer voor. So jy is nie regtig, jy verstaan nie, is regtig eintlik wat hy hier probeer sê. Ja, Ja, dis 'n baie moeilike vertaling. Ja. Ja. Wie het nog 'n ander vertaling? King James said, before destruction, the heart of man is haughty, and before honor is humility. 2020 voor ineenstorting is 'n mens se hart hoogmoedig, maar nederigheid gaan eer vooraf. Met ander woorde, wat sê hy? Hy sê as jy nederig is, kan jy eer kry. Die eer kom na nederigheid. Maar hy sê voor 'n val is daar altyd hoogmoedigheid. Okay. So die belangrike ding wat ons moet onthou in ons lewe is dat ons God moet vertrou op sy terme. Hoor julle wat ek sê? Dit help nie ek wil God vertrou op my terme nie. Ek moet God vertrou op sy terme. So wat ook al hy van my verwag, as hy sê, doen dit, dan gebeur dit, dan kan ek hom vertrou dat dit sal gebeur as ek dit doen. Julle hoor wat ek sê? So ek kan nie die terme maak nie. Ek kan nie besluit op watter terme God vir my iets moet doen nie. Ek kan nie sê, Here, as u dit doen, sal ek dit doen nie. Verstaan julle, dis manipulering, dis sy armdraai. Nou, dis interessant in Jeremia 39 vers 18 is daar 'n gedeelte waar God sê, omdat jy my vertrou, sal ek jou lewe spaar. Met ander woorde, hier was 'n oorlog omstandighede gewees en hierdie koning het nie geweet of hy gaan oorleef nie, maar Jeremia het na hom toe gekom en gesê, God sê, omdat jy my vertrou, sal ek jou lewe spaar. Met ander woorde, daar is iets wat gebeur die oomblik as ek God vertrou. Amen. Maar as ek dink ek kan bepaal wanneer moet God doen wat hy moet doen, dan gaan ek moeilikheid kry. Okay. So as ons 'n bietjie verder gaan met hierdie gedeelte, dan sal julle sien in Spreuke 29:23 kry ons 'n soortgelyke teks met dit waarvan ons nou net gelees het. Ons 'n bietjie hoor wat sê julle Bybels. Die trotsheid van 'n mens verneder, maar die nederige van gees sal eer verkry. Okay. So julle sien dis omtrent dieselfde as die vorige teks. Het nog iemand 'n vertaling? A man's pride shall bring him low, but honor shall uphold the humble in spirit. Okay, 'n mens se hoogmoedigheid lei na vernedering en iemand wat nederig is ontvang uiteindelik eer. Dis sien julle, so hy sê eintlik dieselfde as wat die vorige teks gegee het, né? Nou sê hy die Engels sê pride ends in humiliation, while humility brings honor. Okay. Nou wil ek vir jou sê, dis 'n onbetwisbare feit dat trots jou 'n vyand van God maak. Nou en mooi hoor wat ek nou vanaand vir julle sê. Ons is so geneig om trots te wees. Ons is so geneig om 'n ego te hê. En ons gaan vanaand dit identifiseer, dat jy kan sien of jy dit het en of jy dit nie het nie. Maar dit is so dat trots jou 'n vyand van God maak. Daar's geen manier dat jy in God se teenwoordigheid kan staan as jy dink jy is beter as God nie. Ek het amper 100 plekke in die Bybel waar hoogmoed, trots, daai woorde voorkom. Ja. En nêrens in die Bybel is dit in 'n positiewe lig. Ja. Nou, Ja. Glad nie. So trots verhoed ons dat ons op God vertrou. Trots maak dat ons op onsself begin vertrou. En dis hoekom al hierdie Oosterse gelowe sê, glo in jouself, jy kan dit doen, weet jy is goed genoeg, jy skep jou toekoms. you are the creator of your own universe, you are the creator of your own destiny, ek weet nie, al hierdie terme, dis alles twak daai goed, dit het niks met ons uit te waai nie. Dit bring jou op 'n plek waar jy sê, ek het niemand nodig nie, ek kan doen wat ek wil doen. En daar is nie ding nie, weet julle, ek sê altyd die volkslied van die hel,
as I've done it my way. Dis ongelukkig hoe dit is. Want wat sê Hebreërs 12 vers 1 tot 2? Hy sê, kom ons lees gou-gou. Hebreërs 12 vers 1 tot 2 sê daai baie bekende gedeelte wat ons almal ken wat sê met so 'n magtige skare toeskouers rondom ons om ons in die wedloop van die geloof dop te hou. Met ander woorde daar's 'n skare mense wat jou dop hou terwyl jy hierdie wedloop van geloof hardloop. Nee. Kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag. Met ander woorde, Paulus sê, weet jy wat, alles wat jou stop, alles wat maak dat jy stadiger hardloop as wat jy moet hardloop, alles wat jou spoed vertraag, kom ons haal dit alles af, né? En dan sê hy vir al die sonde wat so maklike houvas op 'n mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê, en dan wat sê in vers 2, ons oë vasgenaal op Jesus die voorganger en die volëinder van ons geloofswerke. Met ander woorde, hy sê, ons moet hardloop hierdie pad met ons oë gefestig op Jesus, nie op enigiets anders rondom ons nie, nie op onsself nie, op Jesus, en ons moet seker maak dat ons alles wegvat wat ons terughou. Nou, sonde is soos 'n rek. As jy sonde het, kan jy hardloop, maar daai rek gaan vir jou een of ander tyd terugskiet. Verlede, goeders wat jy dink, wat jy jouself nog skuldig van hou, wat God jou lankal voor vergewe het, is soos 'n rek. Jy hardloop en jy hardloop en jy hardloop, en hoe verder jy gaan, hoe stywer word daai rek, en die volgende oomblik, as jy ademskep, dan trek jy rek jou terug. Goeie. Goeie. Hy gooi jou terug. Hy gooi jou terug. So, dit is die belangrike ding, is sê, dit help nie ons fokus op onsself nie. En trots wil hê, jy moet op jouself fokus. Dit gaan net oor jouself. Kan. As ek sê dan maar jy kyk vir jouself in die spieël en jy sê, Denise, you got this. Dis dit wat my verkeerd. Ek hoor nie wat jy gesê het nie. Jy sê die spieël kyk, sê jy wat? Dan sê ek vir myself, Denise, you got this. Okay, maar onthou net wat jy moet sê, is jy moet sê, I've got this in the name of Jesus. Verstaan jy? Ek kan dit nie op my eie doen nie. Maar omdat ek Jesus se krag het, kan ek dit doen. Verstaan jy? Die wêreld wil hê ons moet dink, ons is die sterk een, ons is die groot een, ons is die Goliat. Ons kan alles doen. En dit is waar, ons kan alles doen, maar die Bybel sê deur die krag van Christus. So, ons gee daai gedeelte. Okay. So, wat sê Psalm 10 vers 4? Julle moet vir my lees. Niks se gemoeg wees vanaand nie, kom. Haal uit daai Bybels. Ja, 10:4. Die goddelose met sy neus in die hoogte. Sê, hy ondersoek nie. Daar is geen God. Dit is al sy gedagtes. Okay, so hy sê die goddelose loop met sy neus in die lug. En hy sê hy hoef niks te ondersoek nie. Is dit wat daar staan om Jan? God vra nie Ja, rekens. en dan die volgende vers, die breine baie sterk daarop uit. Okay, lees hom van ons om Jan. Hy sê die goddelose met sy neus in die hoogte sê, hy ondersoek nie, daar is geen God nie. Dit is al sy gedagtes. Sy weë is altyd voorspoedig. Hoog daarbo is u gerigte weg van hom af. Al sy teestanders, hy blaas op. Ja. Hy sê in sy hart, ek sal nie wankel nie, van geslag tot geslag is ek, en die een wat nie in die ongeluk sal wees. Dit is nog daai selfde persoon wat hy van praat, wat hy uitbuig. Ja. So, Ja, soos die Nuwe Lewende Bybel sê, hierdie bose mens is te trots om God te soek.
In al sy beplannings is daar geen plek vir God Ja, nie. myne sê ook dit is skrikwekkend. Ja, asseblief. So, hier is ook invloed. The wicked one is the pride of the wicked one in the pride of his countenance will not seek, inquire, or fall and yearn for God. All his thoughts are that there is no God. Ja, so sien julle, ja, nee, stop net gou hulle. punishes. Ja, so met ander woorde, sy gedagtes sê daar is nie 'n God nie. Ek is nie afhanklik van God nie. Ek het God nie nodig nie. En hy loop met sy neus in die lug, sê die Bybel. Wat sê jou nou, nie? As die mense wat nie die Here dien nie, loop altyd neus in die lug. Hulle dink te veel van hulle self. Hulle sê God straf tog nie sulke dade nie. Party van hulle gaan nog verder en sê daar is in elk geval geen God nie. Sien julle, het julle dit al gehoor? Dat hy sê, ag God sal nie jou straf nie. Hoe sal die God van liefde jou straf? Myne sê, Lees vir my? dit gaan ons altyd goed met wat hy aanpak. Ja. En mens kry dit baie keer, wat jy sien, hierdie ou ken nie die Here, hy dien maar, dit gaan met hom goed, Ja. tot op 'n punt. Tot op 'n punt. Tot op 'n punt. Van buite af gaan. Ja. Ja. En al daai hoogmoed en arrogansie is om 'n stikkende mens binne-in te maak. Want jy is so leeg sonder God, dat jy die hele wêreld wil oorwin met jou arrogansie. Kyk wat sê vers 7 is so. Nee, ek het die amplifier hier so hy sê, and his mouth is full of cursing, deceit, oppression, fraud. Under his tongue are trouble and sin, mischief and iniquity. Wow. Kyk wat sê in vers 11. Hy sê in sy hart, God vergeet dit. Hy verberg sy aangesig, vir ewig sien hy dit nie. Met ander woorde, hy sien nie daar is so. Ja. So, want dis wat hy sê. Hy sê, God sien nie my sonde nie. Ek kan doen wat ek wil. Myne sê, God kyk weg. Ja. Nie hoe jy narcissus vandaan kom nie. Dink dit selfde. Ja. Maar sien julle dit al hier opgeskryf was? Né? So as jy aangaan en jy gaan kyk nou, 'n ander vertaling sê, in all his scheming the wicked arrogantly thinks there is no accountability since God does not exist. Daar's soveel mense wat sê, ag nee wat, God bestaan nie regtig nie. Bestaan God regtig? Net, ek kan nie, hoekom moet ek nou skuldig voel? God vra nie rekenskap nie. God vra nie rekenskap nie, né? So ek dink die belangrike ding is, ek kyk hierdie vrou wat ek hier opgesit het, wat sê, I don't need your God, so just leave me alone. Met ander woorde, dit gaan goed met my, ek lewe lekker, my planne werk uit, ek doen wat ek wil doen, en God gaan nie van my rekenskap verg nie. As jy doodgaan. Ja. Dis dan wanneer die moeilikheid inkom, né? Ek het hier gesê, the sin of pride is an hard attitude expressed in an unhealthy, exaggerated attempt of an elevated view of yourself, your abilities, your accomplishments and your possessions. Met ander woorde, jy het 'n verhoogde siening van jou eie vermoëns, jou eie accomplishments, So Tannie, as jy iets doen nie, en jy het hard gewerk, hoekom is dit verkeerd om net trots te wees op dit? Omdat die Bybel sê, jy mag alleenlik in Christus trots wees. Ja, soos ek sal weet dat dit van die Here af gekom. Die Here het my daai gawe gegee, die Here het my leer gehelp, maar nog steeds jy daai ding van, Ja, nee, jy mag dit nie, goed daaroor, omdat jy dit bereik. nee, jy voel, Ek in die Here. jy ervaar dankbaarheid dat God jou die vermoë gegee het om dit te doen. So jy kan nie goed voel oor wat jy ge-achieve het nie, want onthou, die Bybel sê uit jouself dat jy niks doen nie. Verstaan jy? Dit kom nog steeds, dus as jy iets geaccomplished het wat groot was, voel jy nog steeds wauw. Voor die tyd dink jy kan dit nie doen nie, en na die tyd het jy Maar dit dis gedoen. Dan moet jy dankbaar. Dis die dankbaarheid. Dan moet jy trots. Nee, dis dankbaar. Dan moet jy dankbaar. Al die lof en al die eer. Ja. Wat ons sondag gepraat het van
Kyk, My vergenoegdheid. ja, sien die groot ding is die vergenoegdheid. Dis om te sê, wow, ek kan sien dat God deur my hierdie ding kon gedoen het, en ek is so uit my hart uit dankbaar daarvoor. Ek is nie trots dat ek het kon regkry, nee. Ek is uit my hart uit daarvoor dankbaar. Ek lees vandag 'n gedeelte waar Dawid op 'n stadium moes gevlug het, toe Absalom hom wou doodmaak, en hoe het hy kaalvoet geloop en huil op die Olyfberg, oor wat Absalom besig is om te doen. En ek bedoel, hy het nie eers nodig gehad om te huil vir Absalom nie. Ek bedoel, Absalom was Saul se seun. Hy het niks te doen gehad met dit nie. God het hom reeds gekroon as koning vir Dawid. Maar Dawid loop kaalvoet en huil en rou oor wat by die koningshuis gebeur. Wat besig is om afgebring te word. Verstaan, en hy is die volgende koning, en hy weet hy is die volgende koning. Maar hy rou nog steeds oor wat hulle doen. Ja, niks van dit nie. Hy loop kaalvoet, sê die Bybel, en rou daar by Olyfberg. En ek dink die wêreld leer ons verkeerd. Die wêreld leer ons verkeerd. Die wêreld leer ons om te dink, ons is actually okay. Soos ons is. Julle verstaan, die wêreld leer ons actually, ons is meer as okay. Ons gaan vir kinders, en dis 'n trend wat die laaste paar jaar ingekom het, dat by prysuitdelings by skole moet al die kinders sertifikate kry, maak nie saak wie hulle is nie. Maak nie saak of hulle goed of sleg was nie. Verstaan? So, almal moet voel hulle het ge-achieve. So, dit is wat ek hier gesê het, dit is 'n unhealthy, exaggerated attempt om te elevate. So, ons wil beter wees as wat ons eintlik is. Ons wil mense laat dink ons het meer goed as wat ons het. Ons wil mense laat dink ons is beter as wat ons is. Ons wil hierdie beeld hê van ek is so heilig, maar eintlik is ek vrot binnekant. Dis amper soos die Fariseërs wat die witgepleisterde grafte was. Julle hoor wat ek sê, dis alles te doen met trots. Okay. So trots of ego is die begin. Ag, askies, ego. Ja, dit is so. Is die begin van elke tipe sonde in ons lewe. Hoor dit vandag. Jou trots is die begin van elke tipe sonde wat in die Bybel opgeteken is. Ja, maar trots steek homself weg in baie sondes. En ons gaan nou daarna kyk. Trots is nie net ek is so arrogant, ek sê God bestaan nie. Verstaan, trots steek hom weg in baie sondes. Ja, jy kom op die punt, hoe kan jy dit van my sê? Het jy gehoor wat die Trini alweer van my gesê? Weet jy wie is ek? Ja, as ons Here se standaarde werk nie, maar as hy sê, as jy iemand haat, het jy moord gepleeg. Ja. Dan jy elke dag wil goed doen. Dis hoekom ons van dit moet ontslaa raak. En ons gaan daarby uitkom, onthou, dit is die eerste sonde wat die duiwel wil hê jy moet doen. Want dis die sonde wat hom uit die hemel uitgekry het. So dis hoekom alle sonde begin by 'n tipe hoogmoed of trots. Dis waar dit begin. En dan groei dit vandaar. Nou ek het hier probeer om 'n diagram bymekaar te sit, wat ek gekry het, wat sê, as jy kyk aan die een kant het jy God, en die een kant het jy dan nou mense, en dan het jy trots hierdie kant, en jy het, aan die onderkant het jy dan nou nederigheid. Nee. So as jy sê jy is trots, nee, maar dit is deel van mense, dan gaan dit oor man's wisdom, my will not thine. Maar die oomblik wat ek nederig is, dan gaan dit oor God se wysheid, and thy will be done. Sien julle die verskil? Wat God aanbetref, as ek trots is, dan gaan dit oor my wysheid, my will, ek wil dit so hê, dis hoe dit moet gebeur. Die oomblik as ek nederig is, dan sê ek, weet jy, dit gaan oor God se wysheid, God moet vir my sê, hoe moet ek hierdie ding doen, ek gaan dit nie uitredeneer nie, laat God se wil geskied in my lewe. Dis die verskil tussen pride en nederigheid. As jy kyk na mense,
Dan as ek trots is, dan wil ek kompeteer die hele tyd, want ek wil die beste wees. Ek wil bo die ouens wees, ek wil beter wees as die ou wat saam met my is. Maar as ek nederig is, dan sê ek, weet julle wat, ons is almal gelyk. Ek gaan liewer saamwerk tot God se koninkryk. Ek gaan nie teen jou werk nie, ek gaan liewer saam met jou werk dat ons God se koninkryk kan bevorder. Met ander woorde, jy's nie moeilik nie. Maak dit vir julle sin? Ons gaan liewer saamwerk. Ek bedoel, niks wat jy doen kan my ego krenk nie, want ek het nie 'n ego nie. Maar as ek 'n ego het, dan kan ek baie gou op my perdjie spring as iemand iets sê of iets doen wat ek nie like nie. Julle moet vir my sê as dit nie sin maak nie. Julle is met my nou ons het geleer dat trots is niks anders as rebellie teen God nie. Want ons het gesê rebellie staan vyandskap met God, né? Met ander woorde, pride presumes excellence and glory that belongs to God. So as ek trots is, dan vat ek God se glorie. Ek vat dit wat God deur my gedoen het en ek sê ek het dit gedoen. Julle hoor wat ek sê. En dit is 'n baie gevaarlike ding. En nou as ek wil net op die tone trap nie, wat is fout, Chris? Jou voet slaap. Wil jy hier kom sit, waar daar 'n bietjie meer plek is? Okay, dan sit reg. Julle hoor wat ek sê, so, ek wil nie doelbewus op iemand se tone trap nie, moet my nie verkeerd verstaan nie, maar dit is verskriklik belangrik dat ons hierdie ding goed verstaan, voordat ons aangaan met hierdie ding. Nou, ek het vir julle die teks gelees, wat julle so mooi vir my gehelp opsoek het Sondag, wat 1 Samuel 15, onthou julle? Wat sê, behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams, for rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as idolatry, and teraphim, dit is die household good luck images, wat hulle gehad het, die beeldjies. Met ander woorde, as jy stubborn is dit so goed, jy het 'n afgodsbeeld in jou huis. Kan ek vir julle iets met Psalms gou lees? Ja. Wat baie betrekking het op hierdie, wat ek nou sê, want hy sê, want die Here is verhewe. So Psalm, waar is dit om jou? Psalm 138 vers 6. Okay. Want die Here is verhewe, nogtans sien hy die nederige aan, en die hoogmoedige ken hy uit die verte. So God ken die hoogmoedige uit die verte uit, maar hy draai sy rug op hoogmoediges, ekskuus, ja. Die nederige sien hy in die verte, wat lees weer, ja. So ek dink die belangrike ding wat ons moet onthou is, ons dink baie keer, as jy hardkoppig is, en jy is so net moeilik, nee, dan dink ons dis okay, dis maar jou persoonlikheid. Party mense is maar sommer so van nature, ja, party mense van natuurlik humeurig, en as hulle nou ouer word, dan raak die manne op en soms bevoeterd en knorrig partymal. En dan dink ons dis normaal. En die tannies. Maar weet julle wat? God sê dit moenie so werk nie. Ons moet eintlik, hoe langer ons saam met God loop, hoe minder moeilik behoort ons te word. Ons behoort eintlik minder hardkoppig en minder stubborn en minder 'n pyn te wees. Ja. Die ding is, hierdie is die ding wat jou nederigheid leer. En as jy nie jou skrif leer, ek praat nou van ou mense, kyk nou maar al die ou mense, wat knorrig en suur is. Is so, ja, as kies Denise? Hardkoppigheid dan. Ek dink ek sukkel om te verstaan wat is hardkoppig en trots. Want is ek dan hardkoppig as ek nie hou van koue koffie? Maak my koffie net warm, soos ons moet weet. Ek gebruik 'n voorbeeld sodat ek kan Sal dit nie makliker wees as jy net die love languages weer doen nie?
Sal dit nie makliker wees as jy sommer van begin af jou eie koffie maak nie, dan is dit die regte temperatuur. Ek dink op die einde van die dag is Chrisaan hardkoppig as hy weet jou koffie wil warm wees en hy maak dit elke keer koud. Ek weet nie wat tyd weer. Maar net vir my om te verstaan, moet ek dan net, dis gemaak, ek sal dit drink. Ja, ek dink die geheim is om nie moeilik te wees nie. Met ander woorde, as jy nou die koffie kry, baie dankie, iemand het vir my koffie gemaak, dit spaar my die moeite. Dit is nie so warm soos wat ek het wil hê nie, maar sonder om iets te sê, gaan ek nou maar net gou mikrogolf toe en ek maak dit gou warm. Maar dit vat nie die dankbaarheid weg in my hart nie. Sou jy 'n issue daarvan maak, dan word dit 'n oorlogsveld. Ek weet nie, wil jy help my? Koppigheid gaan daaroor dat jy my vra vir inligting van vlees. En jy hoor wat ek vir jou sê, my doen in elk geval die Ja, dis iets Ja, anders. Ja, maar weet jy, dis haar koppigheid. Ja. Trots is om te sê, maar ek het al gedoen dit myself. Okay. Ja, en daar's 'n ander term, daar's 'n verskil tussen haar koppigheid en selfgeldendheid. Selfgeldendheid beteken selfvertroue dat jy vas te staan en sê, dis my beginsels en ek staan op die woord van God. Dis selfgeldend met selfvertroue. Maar dis nie arrogant. Haar koppig is as jy goeie advies aan die hand afwys. Doen dit aan die nek. Staan nie pop op die vet. Dan kom jy terug en sê, ek maar ek het jou gesê. Dis haar koppigheid. Ja, maar dit is wat ek nou verduidelik het. Ja. As Chrisane weet, Nisie wil warm koffie hê, en hy hou nou aan om elke keer vir haar koue koffie te bring, nadat sy gevra het, asseblief bring vir my warm koffie. Dan is hy nou hardkoppig, Ja, hy is hardkoppig. dan is hy nou hardkoppig, en hy is nou moetswillig. Ja, moet jy. Hy is hardkoppig. Dis maar dan Net want ek sukkel nog die konsep van hardkoppigheid. Okay. Maar miskien teen die einde van vanaand, miskien teen die einde van vanaand, as jy teen die einde van vanaand nog nie verstaan nie, dan vra jy weer, dan gaan ons weer daaroor gesels. Okay, van die, Ekskuus, kan ek ja, net daar ander stelling wat sy gemaak het, toe om Jan en om Willie albei die tekste gekwoteer, en ek wil net gou hierso lees, daai wat jy sê van roem, hy sê in 1 Korintiërs 1 vers 31, daarom soos geskrywe is, die wat roem, moet in die Here roem. En dan sê hy, Die wat wil spot, moet in die Here Ja, spot. hy sê 2 Korintiërs 10 vers 17, maar wie roem, moet in die Here roem. So staan nie net een plek, dis 'n hele paar. Dan sê hy weer hierso in Galasiërs 6:14, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. Dan sê hy in Romeine 5 vers 2, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade, waarin ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. So alles gaan oor roem in God se heerlikheid, Amen. wat God bereik het en wat God vir my gedoen het. Amen. So jy kan roem, maar solank jy net sê, deur sy genade, deur sy krag, so, want sonder hom is ons tot niks in staat nie. Maar Filippense 4:13, ek is tot alles in staat, deur Jesus Christus, wat my die krag. Ek dink die ding wat ons doen is, ons vergeet dat die basis van alles is dankbaarheid en vergenoegdheid. Amen. Yes. Met ander woorde, ek kan niks bereik sonder daai twee goed nie. So as ek iets bereik het, dan moet ek uit dankbaarheid roem deur Christus in Christus wat dit deur my bereik het. Maak dit vir julle sin. Ons is so geneig om mense op 'n pedestal te sit. Jy weet, eenmal 'n jaar dan doen ons hierdie vreeslike pastore verering ding. Ek weet nie, ons doen dit gelukkig nie, maar ek bedoel, mense in kerke doen hulle dit. Hoekom wil jy vereer word? Julle hoor wat ek sê, want eintlik het jy dan reeds jou eer weg. As jy daai keer vat van die mense, dan vat jy
dan vat jy die eer van God. Dis presies Ja, dit. kennis van God. Ja, en dit is jou probleem. Dit Ja. is waar die ding inkom. Ja, Waar jy jouself distansieer van God. En jy het al baie gehoor as ek hier sê, jou ego staan plankdwars tussen jou en God. Amen. So, Amen. en dis die werklikheid van die saak. En dit maak nou nie saak hoe ons in die woord inkrap nie. Dit bly die realiteit van dit. Jy moenie 'n ego hê nie. Nederigheid is amper die belangrikste ding wat jy dit nodig het. Ja, ja. Watter koning was dit gewees wat toe hy opstaan en praat, toe sê die volk, wat 'n stem van 'n God. Ja. Ons gaan hom nou doen. Ons gaan hom nou doen. Wag net 'n bietjie. Ons is op pad. Ou Herodes, ons is op pad. Mooi. Gehoorsaamheid, sê die Nuwe Lewende Bybel, gehoorsaamheid is beter as offers en om te luister is beter as die vet van ramme. Opstandigheid is net so oortreding soos waarsêry en hardkoppigheid is net so 'n sonde soos afgoderry. Dit staan tussen jou en God. Okay. Nou Obadja, ons kry 'n baie interessante gedeelte in die boek Obadja. Hy sê, the pride and arrogance of your heart have deceived you. Met ander woorde, jou hooghartigheid, né? Jou arrogansie, het jou gemislei. It have deceived you. En dan sê hy, who will bring me down to the earth? Hy sê, vol hoogmoed vra jy, wie sal ons ooit hierbo kan bereik, maar moenie jouself bedrieg nie. Yes, amen. Ekskuus, Chrisana kon. Ja. Baie. Okay. Nou, ons het 'n bietjie verder gaan, dan kry ons min of meer dieselfde gedagte in Spreuke 11 vers 2. Ons het net nou gesê, ons het nog nie eers by Spreuke 11 vers 2 uitgekom nie, maar dis baie dieselfde as die ander twee tekste wat ons gelees het in Spreuke. Hy sê, verwaandheid bring vernedering en nederigheid bring wysheid. So verwaandheid bring vernedering en nederigheid bring wysheid. Hy sê, when pride comes, en kyk wat sê die Amplified, hy sê, boiling up with an arrogant attitude of self-importance. Dis altyd so, nie? So trots kom, boiling up with an arrogant attitude of self-importance. Nou, ek is so belangrik, né? Then come dishonor and shame. But with a humble, nou verduidelik hy vir ons wat beteken humble, the teachable who have been chiseled by trials and who have learned to walk humbly with God, there is wisdom and a soundness of mind. Is dit nie pragtig nie? Dis vir die mooiste teks. Ja. Van pride is niks anders as daai boiling arrogance of self-importance. En die humble, wat sê, ja, hy is al so 'n bietjie deur die trials and tribulations, en hy het geleer om nederig saam met God te loop. Vir hom is daar wisdom and a sound mind. Want jy het nie 'n sound mind as jy arrogant is nie. Ja, in die korporatiewe wêreld, ek dink ons almal het al met arrogante ouens saamgewerk. Ja, ek sit net dink aan my tyd as bestuurder en die moeilikste persoon wat ek gehad het, was 'n arrogante ondergeskikte. Want hulle is nie op vertervoer nie, hulle is sensitief vir kritiek. Sit jy in 'n prestasie-evalueringsgesprek met hulle, dan klink dit tog jy die geëvalueer word en nie hy nie. En dat die naak aan ons rustig praat, ek gaan nie verder met jou, ek het dit gedoen, ek gaan nie verder met jou praat, want jy wil nie luister. Maar dis die aanslag, dis die einde van die gesprek. Met arrogantheid kom 'n doofheid. Ja. Ek dink ons volgende teks in Spreuke sê presies dit wat Willie nou sê, en dis ons teks in Spreuke 13 vers 10. Hy sê selfvoldaanheid lei altyd tot rusies. En hulle wat na ander luister het wysheid. En met ander woorde, as jy so selfvoldaan, jy so seker dat wat jy sê is reg, dat dit altyd 'n rusie veroorsaak. Jy stry en jy beklei en jy kibbel oor dit en jy kibbel oor dat, want jy is al een wat selfvoldaan is. Jy weet en niemand anders weet nie. Dis ook iemand wat
Meeste van die tyd iemand met 'n swak self. Ja. Ja. Van verseker, ekskuus vir jy wou iets. Ja, nee. Leon is 100% reg. Dus arrogantie is gebou op minderwaardigheid. Minderwaardigheidskompleks. En dan erken jy nog nie dat jy 'n fout gemaak het. Dan praat dit nie weg. Jy gaan nie erken dat jy 'n fout gemaak het. Sal nooit erken nee, dit is verkeerd. En ook nie om verskoning vra nie. Ja, en dis gewoonlik die ander se skuld. Ja. As hy so ver kom in 'n half te besef hy was verkeerd, dan is dit omdat jy so daarmee ek nou ja. Ja, maar die feit dat ek jou aanspreek maak my verkeerd. Ja. Verstaan nie nie die feit dat jy iets verkeerd gedoen het nie en dit is hoe dit werk. Nou die Amplified sê dit baie mooi. Hy sê through pride and presumption comes nothing but strife. But skillful and godly wisdom is with those who welcome well-advised counsel. Nou jy luister. Presies dit wat Willie net gesê. Ja. Ja, dis presies wat hy gesê het. Ja. Okay. So, ek het geskryf, as jy trots is, dan dink jy nie dat jy nodig het om verskoning te vra as jy iets verkeerd gedoen het nie. Amen. Jy is geneig om neer te kyk op ander mense. Jy dink jy's beter as hulle. Jy is meer waardevol as hulle. Jou belange is belangriker as hulle sinne. Jou gevoelens kom eerste, dit gaan oor wat jy ervaar. En wie is hulle in elk geval om te sê dat jy dit of dat moet doen? Dis die houding van iemand wat trots en arrogant is. Okay. Kom ons kyk bietjie vinnig na 'n paar voorbeelde. Ons het nou al gekyk na die val van Lucifer, so ek gaan nie tyd daaraan vas ek gaan nie lang tyd daaraan spandeer nie. Ons het gesê Jesaja 14 het gesê ek sal opklop tot die hoogste hemele en soos die allerhoogste sal ek word. Met ander woorde, die sonde van die duiwel was, hy wou nie beter as God wees nie, hy wou net soos God wees. En daarom vandag kry jy baie gelowe soos Hindoeïsme, wat sê elkeen van ons is 'n klein goetjie. Dus ek kan nooit God wees nie. So ek kan nie in myself glo nie, ek kan net in God glo. Want ek gaan faal. In myself gaan ek een of ander tyd 'n fout maak. Maar God gaan nie 'n fout maak nie. Okay. Maar as jy nou daar sê, ek het vir myself gesê, in ander woorde, hy het nie gesê myself, ek gaan dit doen, hy het dit gedink. Ja. Hy het dit nie eens gepraat, hy het dit gedink. Ja, hy het net gedink. Hy het net gedink. Ja. En ons sê altyd, ons sal nooit dit dink nie. Maar die oomblik as ek besluit wat God moet doen in my lewe, dan dink ek dit mos nou. Dan luister ek nie na God se plan nie. Ek wil hê God moet my plan doen. Nee, wil jy vat net so vir die dingetjies. Dit is regtig stout. Die Here moet my help en ek sal vir die Here sê hoe moet hy my. Ja, nou Filippense 2 vers 3 tot 4 sê baie interessante ding. Hy sê moet niks uit selfsug doen of om daarmee te spog nie. Nou jy moet niks doen omdat jy daarmee wil spog nie. Wees eerder nederig deur van medegelowiges meer te dink as van jouself. Met anders nie as jouselfde nie, dink meer van ander mense as wat jy van jouself dink. Julle moenie net elkeen na sy eie belange omsien nie, maar ook na mekaar se belange. Dan word gee om vir mekaar, sien om, kyk na mekaar se belange. Dit gaan nie net oor jouself nie, dit is nie net me, myself en I nie, dit is actually ons. Ons is almal deel van 'n liggaam. Maak dit sin? Klink ek soos 'n normale, ek weet nie. Daai tipe mense is baie lief vir die term, maar wat van my? Wat van my? Niks van my nie, dis ons. Dis 'n collective ding. Ons is almal die liggaam van Christus. Ja, nou die Amplified sê dit baie mooi. Hy sê, do nothing from selfishness or empty conceit, through factional motives or strife, but with an attitude of humility, being neither arrogant nor self-righteous. Regard others as more important than yourself. Dan weet jy, daar is nie 'n ding van self-righteousness nie. Ek kan nie besluit ek is nou reg nie.
Dan sê hy, do not merely look out for your own personal interests, but also for the interests of others. Have the same attitude in yourself, which was in Christ Jesus. Look to him as your example in selfless humility. En dan vir die Jesus het nêrens gekom en gesê, hoorie, julle moet nou ophou met hierdie storie nie, ek is eintlik God nie. Weet julle wie's my pa? Julle hoor wat ek vir julle sê, so ergens moet ons by 'n punt kom wat ons sê, jy is nie meer so belangrik as wat jy dink jy is nie. Nou die kerk het vir baie jare vir jou vertel, o, jy's 'n koningskind, jy's belangrik, tel jou kop op, wees trots. Dis nie wat God sê nie. God sê, jy leef nie meer nie, maar Christus leef in jou. So wat ook al jy doen, mense moet Christus in jou kan sien. Dit gaan nie oor wat jy achieve nie. Dit gaan oor wat Christus deur jou kan bereik. En ek weet, dis moeilike konsepte. Ons hoor dit baie, maar dis moeilike konsepte. Want ons is so vinnig om te sê, ek. En nou gaan dit oor my. Dan kom mense by jou en sê, jy moet nou eers bietjie na jouself kyk. Nee, ek hoef nie na myself te kyk nie, God doen dit. Jy hoor, pride is giving yourself the credit for something that God has accomplished. Pride is giving yourself the credit for something that God has accomplished. En dan kom die harde hou, pride is essentially self-worship. Maar dis waar. I love myself, who do you love? I love myself what you all be. Okay, so wat sê 1 Korintiërs 4 vers 5 tot 8? Haal 'n bietjie julle Bybels uit wat ons gaan lees. Hy sê, broers en susters, ek het myself en Apollos as voorbeelde gebruik, sodat julle van ons kan leer. As julle na die skrif luister, sal julle nie oor julle leiers teenoor mekaar spog nie. Nou, hoeveel keer het ons al gehoor, my pastoor doen dit, en jou pastoor doen dit, en my pastoor is beter as jou pastoor. Julle het al gehoor? Nou sê hy hier, as julle na die skrif luister, sal julle nie oor julle leiers teenoor mekaar spog nie. Wat maak jou beter as enige ander gelowige? Wat het jy wat God nie aan jou gegee het nie? En as dit dan aan jou gegee is, hoe spog jy dan asof jy op jou eie houtjie presteer het? Julle is so absoluut selfvoldaan. Julle dink julle is al klaar skatryk. Sonder ons het julle al klaar konings geword. Ek wens dit was werklik die geval, want dan sou ons al saam met julle op die troon gesit het. Ja. Ek speel ook. Is dit nie? Is dit dalk 2 Korintiërs? Nee, is in 1 Korintiërs. Is dit 1 Korintiërs? Ja. Ja, 1 Korintiërs 4 vers 5 tot 8. Ja. Wou sê, ek dink dit is reg. Lees bietjie vir ons nog, Joune, wil nie? Ek het die 20 vertaling en so. Jy lees vir ons. Van waar van? Vers 6, 7 af. Want wie ag jou belangrik? En wat besit jy wat jy nie ontvang het nie? As jy dit dan ontvang het, waarom beroem jy jou daarop asof jy dit nie ontvang het nie? Julle is mos reeds versadig, julle is reeds ryk, sonder ons het julle soos konings begin regeer. Het julle maar waarlik regeer, sodat ons saam met julle kon regeer. Dit lyk vir my of God ons as apostels as die heel laastes aangewys het, asof ons ter dood veroordeel is, omdat ons 'n skouspel geword het vir die wêreld, vir engele sowel as vir mense. Okay. Ja, so hy sê daar, wat maak jou beter as ander gelowiges? Wie het nog 'n teks daar wat vir ons kan lees? Wie het nog 'n vertaling? Vir my kan ek nou lees met vers 6 af. Ja? Hy sê, my liewe vriende, ek het myself en Apollos as voorbeeld gebruik,
om dit vir julle makliker te maak om te verstaan wat die gesegde beteken, nie verder gaan as wat God jou geleer het om te gaan nie. As julle dit verstaan, sal julle nie die een werke van God prys en die ander een afkraak nie. Wie gee jou miskien die reg om te dink jy is beter as iemand anders? Het jy miskien iets wat jy nie van die Here afgekry het nie? Nou ja, as jy alles van hom afgekry het, waarom gaan jy so te keer asof jy dit self is wat so goed is? Sien, so hy sê, hoe spog jy dan asof jy op jou eie houtjie presteer het? En dit bring my amper by die gedeelte, Chrison, waar jy net in gesê het, as ek iets bereik het, moet ek nie goed voel daaroor nie. As jy iets bereik het, moet jy eintlik net dankbaar voel daaroor. Dis maar 'n moeilike ding, maar ek bedoel, dit is wat hier staan in hierdie teks. Het julle dit almal gekry nou daar? Nee. As ons bietjie verder lees in hierdie selfe gedeelte, dan gaan hy dan sê, hy, soms lyk dit vir my, of God aan ons wat apostels is, die heel agterste plek in die prosesie toegeken het. Ons is soos ter dood veroordeelders wat in die arena moet sterf, 'n skouspel waarmee die hele wêreld spot, engele sowel as mense. Ons toewyding aan Christus laat ons dwaas lyk, maar julle is mos die Christene wat weet. Kyk hoe sarkasties is Paulus hier. Hy sê, julle is mos die Christene wat weet. Ons is broos, maar julle is die sterkes. Julle is die mense van aansien, maar ons is die veragterlikers. Tot nou toe lei ons honger en dors, ons is skamel aangetrek, ons word geslaan en het geen tuiste nie. Ons moet swoeg deur met ons eie hande te werk. Ons seën die wat ons uitskel, ons is geduldig met hulle wat ons vervolg. Ons bly vriendelik wanneer ons beskinder word. Ons het die uitvalsels van die wêreld geword, almal so sondebokke. En so is dit nog steeds. Wat ek skryf, bedoel ek nie kwetsends nie, maar om te vermaan, soos 'n mens met jou kinders maak. Met ander woorde, hy sê vir hulle, ja, julle is mos nou so wonderlik, julle is nou so hoogmoedig, julle het nou mos die beste pastore en die beste predikers, en julle is mos nou so goed. Maar ons apostels staan agter in die ry, want ons is nederig, en ons doen wat God van ons verwag. So dit is eintlik so half sarkasties wat Paulus dit vir hulle dan nou sê. Hy sê, ons moet swoeg om met ons eie hande werk, en ons moet die seën wat ons uitskel, en ons is geduldig met die wat ons vervolg. En ons bly vriendelik wanneer ons beskinder word, maar julle hoef nie. Dit is so half sarkasties wat hy dit vir hulle sê. Want hy spreek hulle nou aan, hierdie ouens dan nou in Korintiërs. Ja. Dan is iemand jou beskinder, dan steek op aan hom, te gaan sê, hy stop onmiddellik om aan bid. En ek net stil bly. Maar as ons nie na hom van Let them. Niks nie. Die Bybel sê hier, ons bly vriendelik teenoor ons as ons beskinder word. Sê niks nie, bly net vriendelik. Fyn, dat hy maar skinder sy wil skinder. My pa het altyd gesê, as iemand van jou sleg praat, lewe sodat niemand dit glo nie. Dis 'n goeie Ja. Live the opposite to prove them wrong. Ja. As mense van my skinder agter my, ek gaan nie, ek sê, weet jy wat, die mense sê dit vir my, ek hou dit eers in my kop. Ja, weet jy. Gooi dit Wat absoluut God vir van my my belangrik. weet, wat God van my weet, is al wat tel. Ja. Ja, so moenie 'n show opsit nie, moenie 'n scene gaan maak nie. Ek het al gesien dat mense van mekaar sleg praat en dan vir jare vir mekaar kwaad is Dis daaroor. waar die egootjie inkom. Dis hy wat eers seer kry. Dis die ego wat eers seer kry. Okay, nou, ons kry dan nou 'n bietjie verder ook in vers 18 tot 19 van dieselfde gedeelte sê, toe dit lyk of ek nie meer na julle toe sal kom nie, het party van julle arrogant geraak. Ek daag egter sommer eersdag by julle op as die Here wil. En dan sal ek wel uitvind of hierdie arrogante persone maar net grootpraters is en of hulle tog oor God se krag beskik. Toe hulle het die ouens in Korintiërs het toe hulle hoor Paulus kom nie, toe word hulle sommer nou die volgende apostels. Ja. En sê Paulus, nee, ek kom sommer, ek hoor julle raak arrogant aan daai kant. Ek gaan eersdaags gaan ek daar opdag en dan sal ek sien of hierdie grootpraters werklik doen wat hulle sê hulle kan doen. Verstaan jy, sê dis wat Paulus sê, dis nie wat God wil hê nie. As jy kyk na die Fariseërs en die skrifgeleerders, dan kry ons 'n baie goeie voorbeeld van arrogansie. Matteus 23 vers 5 tot 8 sê, alles wat hulle doen is vir uiterlike vertoon. Daarom
Daarvoor dra hulle op hulle arms en voorkoppe ekstra groot gebedsdosies met skrifverse daarin. En hulle maak die tossels van hulle klere opvallend groot. En hoe verlustig hulle nie in die ereplekke by die feesmaaltye en die sinagoges nie. En hulle geniet dit om spesiaal op die straat gegroet te word en om deur mense as rabbi aangespreek te word. Maar julle moet asseblief nooit as rabbi julle moet julleself nooit as rabbi laat aanspreek nie, want julle het net een leermeester en julle is almal broers en susters. Nou weet nie een van ons het 'n ander titel nie. Amen. Yes, thank you. Sê maar is altyd titeltjie pastoor, professor, whatever, weet net nie. Ja. Hy gaan nie self. Nee. Gaan nie saam met my nie. Hy gaan verder aan, dan sê hy vir jou, Matteus 23, hy sê, jy moenie enige geestelike leier hier op aarde as vader aanspreek nie, want jy het net een vader, julle vader wat in die hemel is, en jy moet julle self nie as 'n leier laat aanspreek nie, want jy het net een leier, die Messias self. Die belangrikste een onder julle moet die een wees wat dien, en die wat hulle self eer soek, God sal hulle verneder. Maar die wat hulle geringheid voor God besef, God sal hulle hoog vereer. So moenie probeer belangrik wees nie, moenie, weet julle, in kerke is daar so 'n oorlog oor wie word tog verkies as die hoofouderling, of die hoofdiaken, of die visievoorsitter, of, jongens, ek tog nou net die tesourier kan wees, of as ek daarom nou net op die kerkraad kan wees, dan is dit tog so belangrik. God sê, moenie dit probeer doen nie, want dan gaan jy eventueel grond te gebring word. So dit gaan nie oor daai eerding nie. Dit gaan, hy sê, die wat vir hulle self eer soek, God sal hulle verneder. En dan is aan my sal kan getuig, hoe baie studente daar by die college is, wat swat vir pastore, hulle kan net nie wag vir daai titel pastoor nie. Kyk, hulle hoef nie eens 'n gemeente te hê nie, hulle moet net daai titel kry. Die laaste jaar toe ons laaste jaar geskryf het, was daar sekere persone wat letterlik wou vuisslaan, omdat hulle die titel van die beste student wou hê. En waarvoor? Dit sê iets vir wie? Jouself. Ja. Vir niemand anders nie. Ja, goed. Ja, wie wil nou, hoekom wil jy die beste student wees? Ja. Verstaan, jy wil liewer die beste in God se oë wees, Ja. as die beste in die wêreld se oë. En uitgaan en daar die beste werk vir God gaan doen. Verstaan, dit gaan nie oor daai titel ding nie, maar ouens, die duiwel het daai ding opgeblaas, soos wat ek nie eers, ek hoef julle nie te vertel nie, julle weet presies waarvan ek praat. Maar hy sê, baie belangrik, hy sê, die een wat vir hulle self eer soek, God sal hulle verneder, maar die wat hulle geringheid voor God besef, God sal hulle hoog vereer. Nou, dis waar dit inkom. Ons kyk vinnig na 'n paar voorbeelde, ons is nou al so entjie in ons tyd in. Koning Osia, ek weet nie of julle onthou wie hy was in die Bybelse tyd nie. Ja, koning Osia het 'n baie interessante gedeelte, julle sal sien dat in 2 Kronieke 26 lees ons van hom, en die Bybel sê, maar toe hy magtig geword het, het hy ook hoogmoedig geword. En dit het tot sy ondergang gelei. Hy het teen die Here, sy God gesondig deur in die tempel van die Here te gaan en self wierook op die altaar te brand. Met ander woorde, hy het hoogmoedig geraak, hoe beter het met hom gegaan het, hoe magtiger hy geword het hy later gedink, hy kan maar doen wat hy wil doen, en hy kan God vereer soos hy hom wil vereer. Hy het self die wierook gaan brand op die altaar, wat hy nie mag gedoen het nie, want 'n koning en 'n priester het afsonderlike take gehad, en die Ou Testament het dit nie oorvleuel nie. So hy as koning kon nie gaan om die wierook te brand op die altaar nie. Maar omdat hy magtig geword het, het hy besluit, ek sal dit doen, want ek is nou magtig genoeg om dit te doen. Stel ek dit sal doen. Presies Sy eie dieselfde. oë is hy so mag. Ja. En sy eie oë is dit. OK, so, as ons gaan kyk, jy sal sien dat, Osia was baie woedend,
hy het gesê, en Osia was woedend, het geweier om op die wierookpan neer te sit, en terwyl hy kwaad vir die priesters daar voor die wierookaltaar gestaan het in die tempel van die Here, het melaatsheid skielik op sy voorkop uitgebreek. En toe die hoofpriester Asaria en die ander priesters die melaatsheid op sy voorkop sien, het hulle hom so gou as moontlik uit die tempel verwyder. En die koning was self haastig om daar uit te kom, want die Here het hom getref. En koning Osia het aan melaatsheid gelei tot die dag van sy dood. Hy het in 'n huis in afsondering gewoon, weg van die tempel van die Here, en sy seun Jotam is aan beheer van die paleis gestel. So omdat hy daardie dag gegaan het en gesê het, ek sal die wierook brand soos wat ek dit wil doen, nie soos wat God dit wil doen nie, het melaatsheid uitgebreek en hy is onthef van God het hom verneder, hy het in 'n huis gaan bly in afsondering tot hy die dag dood is. In die Ou Testament was daar baie min genade. As ek dink aan Saul, die oomblik toe hy die verkeerde ding doen, het God net eenvoudig die koningskap van hom al weggevat en sy Heilige Gees onttrek en 'n demoon het van hom besit geneem. Daar was nie later vergifnis nie. Jy weet, so, as ons kyk na koning Hiskia, julle weet wie almal was wie was koning Hiskia geweest, wat tog eintlik 'n baie goeie koning was, né? En die Bybel sê ongeveer in hierdie tyd, ons lees in 2 Kronieke 26, het Hiskia dodelik siek geword, en hy het tot die Here gebid, en God het hom gesond gemaak, en hom 'n wonderteken gegee. Maar Hiskia het nie toepaslik geantwoord op die goedheid wat aan hom bewys is nie, en hy het trots geword. Ja. Ekskuus, ek dink jy praat met my, Chris. Ja. So, julle sien, hier kom Hiskia, hy dien God so goed, hy is so 'n wonderlike koning, hy word siek, hy bid, hy sê, Here, asseblief verleng my lewe, God verleng sy lewe met 15 jaar, toe in plaas om God die eer te gee, word hy trots. Ek dink in hindsight sou dit beter gewees het, as hy toe nou maar dood gegaan het, daai tyd, en nie die extra 15 jaar gehad het, waarna hy trots geword het nie. Koning Herodes, en dis die een waarna Tiny net nou verwys het. In Handelinge 12 lees ons van hom, hy sê, op die vasgestelde dag, het Herodes sy amptsklere aangetrek en op sy verhoog gaan sit, en hulle in die openbaar toegespreek. En die mense het hom toegejuig. Wow, dit is die stem van God, nie van 'n mens nie. Nou, kan julle dink? En onmiddellik het 'n engel van die Here Herodes getref, omdat hy die verering aanvaar en nie aan God gegee het nie. En hy is deur die wurms gevreet en het gesterf. Hy is eers geëet deur wurms voordat hy dood gegaan het. Kyk, hier is die een wat hom getref het, die engel van die Here, Ja. Jesus. Ja, maar kyk, hoekom is hy getref? Ja. Nie omdat die mense vir hom gesê het, nou wil hy, ekskuus, nou wil ek skielik nies. Hy is nie getref omdat die mense vir hom gesê het, wil hy, dis is lelik. Hy ontwrig my Bybelstudie. Hy is nie getref omdat die mense hom toegejuig het en gesê, dit is die stem van God en nie van 'n mens nie, né? Hy is getref omdat hy die verering aanvaar en nie aan God dit gegee het nie. Nou wil ek vir julle sê, wees versigtig wanneer mense jou vereer vir iets. Dat jy nie God se eer vat nie. Want die Bybel sê, die wurms het hom opgevreet daar, en dan, en hy dood gegaan. Hy het nie eers dood gegaan en die wurms hom opgeëet, die Bybel sê die wurms hom eers geëet, en toe het hy dood gegaan, lewendig opgeëet. Dis die Ou Testament. Dis Nuwe Testament hierdie. Ons praat van handeling, ons praat na die opstanding van Christus. Ja. Ons praat ons dispensasie waar ek en jy lewe vandag. Okay. Ek het hier gesê, the Jezebel spirit can only exist in an environment of pride. Jezebel kan nie lewe as daar nie trots is nie. En ons sien in Openbaring 2:22 waar die briewe aan die gemeentes geskryf word, dan sê hy, kyk, ek pen haar op 'n siekbed vas, hulle praat van Jezebel, en die mense wat saam met haar aan seksuele wanpraktyke deelneem, gee ek oor aan 'n ewige swaar kry,
as hulle nie van haar praktyke bekeer nie. Nou in daardie gedeelte is een van die briewe aan die gemeentes, en hulle sê as julle saam met Jezebel gaan, en ons het baie tyd aan haar spandeer, so ons gaan nie nou nie, dan is daar 'n baie groot swaar kry wat saam met jou kom as jy Jezebel toelaat om te funksioneer in jou omgewing. Ons kry dieselfde ding met die Leviathan. En nou wil ek vir julle sê, en ek het nou ek het nog in my boekie gehad, waar is hy? Ek wil vir julle sê dat as jy nou in Job gaan lees, moet julle weet dat die teksverwysings in Job is anders in die Engels as in die Afrikaanse Bybels. So julle moet nie die mekaar raak nie, met dit nie, né? Nou, as jy gaan kyk na Job 41 vers 34 in die Engelse Bybel, dan is dit Job 41, 25 in die Afrikaanse Bybel, trouwens dieselfde teks, né? En dan sê hy daar, en hy praat van die Leviathan, beholds every high thing, he is king over all the children of pride. Met ander woorde die Leviathan, en ons sal eendag weer bietjie tyd aan die Leviathan spandeer, as julle nog nie gemaklik is daarmee nie, is die een wat koning is oor almal wat trots is. Nou die Leviathan gaan oor die tong. En ek het net nou vir iemand gesê, ek dink het vir Arno gesê, onthou hom Jan, ons het op 'n stadium so hierdie Leviathan al die geeste gedoen. Ek dink 'n mens moet dit dalk weer op 'n stadium doen. Dit was 'n baie goeie reeks, ek dink, al moet ek dit nou self sê. Dit is nodig om bietjie weer daarna te kyk. So, die Leviathan is king over all the children of pride. Met ander woorde, God sê vir ons dat hy doen dit. Ek het hier gesê, James refers to the tongue as a little member that boasts great things. Ne? So die Leviathan manifesteer deur die tong. Onthou julle? Ja. En as julle gaan kyk na Jakobus 3 vers 5 tot 6, dan kry julle daai gedeelte. Hy sê, so is die tong ook iets kleins, en tog kry dit groot dinge reg. 'n klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur. Dit is vol dinge wat jou verhouding met God kan bederf. Dit kan jou hele lewe in vlamme laat opgaan, want die duiwel steek dit aan. Nou kom ons by daai ding, dat as mense agter jou rug praat, en jy gaan praat met hulle, dan begin daai ding. Dan ek daai ding heeltemal. Dit het my geleer, om eintlik te vergeet, as mense vir my iets vertel wat vertroulik is, vergeet ek dat. Ja. Ek herinner dit nie, ek word nie deel van dit, ek vergeet dat. En as iemand agter my rug praat, ek vergeet dat, en dit is nie vir my belangrik dat dit my lewe verpes. Presies, want die Bybel sê vir my, die duiwel steek daai vuur aan, wat eventueel jou hele liggaam en jou hele lewe in vlamme sal laat opgaan. So wees versigtig vir dit. Nou, ek het ook vir julle hier geskryf, one of the sins of pride is cursing and lying. Dan word een van die sondes van trots, of een van hierdie gedeeltes van trots, is dan nou cursing and lying. Van Psalm 59:12 sê, weens die sonde uit hulle mond en weens die woorde van hulle lippe, laat hulle gevang word deur hulle hoogmoed, weens hulle vervloekings en hulle leuns. Dan sê hy, vernietig hulle in die troon, wis hulle geheel en al uit. So iemand wat die hele tyd loop en vloek, iemand wat die hele tyd leuns vertel, dit is al daai goed is deel van die Leviathan, dit is alles kom saam met die tong, né? En dan het ek gesê, boasting is another manifestation of pride. To boast means to puff oneself up in speech, to speak vaingloriously. Nou weet jy, ek is so goed, ek is so goed, het julle gesien wat het nie gebeur, julle weet net, maar dit en dit en dit en dit en dit, en ek is, my koek wat ek kan bak is die lekkerste koek onder hierdie son, julle moet net weet, niemand kan 'n koek bak soos wat ek kan bak nie, en ek sal vir julle die resep gee, hulle sal hom nie eens kan bak soos ek kan bak. Nee.
Julle hoor wat ek sê, daai boasting. nie koek Ek het nie eers nie. Ek het nie eers koek nie, want ek kan nie eers koek bak nie. Maar julle hoor wat ek sê. Die ander ding wat vir my baie belangrik is wat ons onthou, is dat daar is altyd 'n argument. Arguing and disputing is another manifestation of pride. As jy al ewig besig is om te stry met iemand, jy weet daar's trots in. Beter wetig. Ja, ek is beter wetig. Ek het altyd, ek is Met ander mense is te kyk tannie, maar die huwelik is baie en moeilik. Nee, kom. Hoekom? Want jy kan sekere goed kan jy seker aanvaar, maar ander goeders, Ander goeders, jy soos kan wat. ook nie net laat dit net sommer maar net nie. Soos koue koffie, soos koue koffie. Ek praat nie van as jy kom by groot sake. Ah. Soos jy kan nie net laat iemand net Sorry, maar baie keer met Teresaan in 'n huwelik, dat mense toe dat so klein dingetjie Groot so maak. groot word. Want jy gaan slaap oor En dit. dis een van die grootste. Dis Dis dat is wat daai klein dingetjie dit. Dan Dis môre is hy nog absoluut groter. ou se ego. Ja. En onthou nou, ek het sê voor 100 jaar is ons al getroud, maar amper so lank soos wat Noag geleef het. Net so 'n halfdag korter is Noag se lewe. As dit kom die ander is ons al getroud. Is dit verkeerd as iets verkeerd is om op jou net om te staan en te sê maar dis nie reg. Nee, onthou wat het, ekskuus, jy kan nou antwoord, onthou wat het ons net nou gesê. As daar nederigheid is daar koöperasie. Met ander woorde, as cooperation. Ons werk saam, ons gesels saam tot ons 'n plan kry hoe ons hierdie ding gaan uitsorteer. Die oomblik wat ek sê, ek staan op my reg en jy sal nou doen wat ek vir jou sê jy moet doen, want ek is reg. Dan is daar moeilikheid. Ekskuus vir dit. Ek wil sê, agter argument sit daar emosie. Agter 'n gesprek sit daar feite. Maar kyk bietjie hoeveel keer argumenteer jy. Want jy begin hier. Jy eindig in Timbuktu. Ja. Want daar te weg met die feite af. Cirkel, kom jy terug hier waar jy begin het. Ja. Dan gaan jy daai selfde sy rond hier om, dan kom jy hier terug. En so hou hulle aan vir dae. Ja, Nee, Weer op 'n plek. Ja. Elke dag. Sneef, man. Die een sal nie ander verskoning vra. Ek praat van net van Ja, maar as as jy weet iets is verkeerd. Die way hoe dinge gaan. Kom ons sê geloof gewys nou in die Bybel. En dan hoekom is dit verkeerd om dan 'n standpunt in te neem en te sê dis nie reg. jy gaan nie oor die standpunt in, jy gaan dus hoe jy dit sê. Die gesindheid agter. Jou gesindheid karakter, Jy- ons die ander persoon se nie reg. Ja, maar onthou. As ons 'n argument aan. Nee, onthou wat het Paulus het net nou gesê, ons bly stil as mense agter ons kinders, ons bly vriendelik met hulle. Ons bly nederig. So die geheim gaan oor hoe ek hierdie konflik hanteer. Konflik ontstaan as een ou vas staan op sy ek is reg en die ander ou staan vas op ek is reg, dan is daar konflik. Maar as albei sê, okay, kom ons kom by mekaar, kom ons gesels oor hierdie ding en kyk hoe kan ons hierdie ding, kyk ons twee is by mekaar, ek en Willie is by mekaar forever and ever, so as ons nou oor iets verskil, hoe gaan ons hierdie ding hanteer, dat ons nou nie mekaar vir die res van ons lewe verwoes nie. Kyk, ons het 'n reël by ons. Die ene dag is hy reg, die tweede dag is hy reg, die derde dag is ek verkeerd. Happy life, happy life. Kyk, op 'n ligter noot het my pa het vir Willie gesê, hy moet kies die dag toe ons trou, of hy gelukkig of reg wil wees. Toe sê hy het gekies, hy wil liewer gelukkig wees. Toe sê hy, nou kan ek gelukkig en reg wees. Maar nee, dis nie heeltemal wat ons sê nie. Maar dis nou net op 'n ligter trant. Maar ouens regtig, weet jy, ons lewe is so kort. En ons weet nie hoe lank ons tyd het met mekaar nie. En om onnodig goeie tyd, wat mens met mekaar kan goeie memories bou, om te sit en daar lank wat jy jouself toesluit in 'n kamer en niks wil praat nie.
Ek lees, Willie stuur vir my 'n grappie van 'n man, 2 mans wat sit en visvang. En die een man sê, jong, ek gaan vir my vrou skei. Die ander een sê, hoekom? Hy sê, sy praat al vir 2 maande en niks met my nie. Die ander een sê, jong, jy moet mooi dink, daar's min sulke vrouens. Ja, so, onthou nou ouens, laat ons terugkom na ons Bybelstudie toe. Ons is nou half op hulle. Paulus sê dit baie pertinent. Hy sê ek moet elke dag my eie ek kruisig. Ja. En dis wat die probleem is. Dat ons kruisig nie die eie ek nie. Geweldig presies. Ja, die probleem is ons word belangrik. Ons word belangrik in ons eie oë. En as ons belangrik word in ons eie oë, dan is dit eintlik maar die sonde wat die duiwel laat vat het. En dan raak ons gou seer gemaak en ons ego raak gou gekrenk en ons raak vies vir ander mense. Maar as ons na ons kyk deur die oë wat Christus na ons toe kyk, verstaan julle, dan kan ek nie myself verhef bo God nie. Dan moet ek op 'n punt kom wat ek sê, Here, ek weet niks wat ek kan doen, kan U behaag as ek dit uit myself uit doen nie. Nou, so asseblief, Here, werk net, gebruik my net as 'n instrument, doen net iets deur my. Help my dat ek kan 'n oop kanaal wees, gebruik my net. Ek wil nie dat my arrogansie en my trots my uit die hemel uithou nie. Want ouens, dit verwoes nie net jou lewe hier nie, dit stuur jou hel toe eventueel. So, hoe vinniger ons kan leer om te sê, laat dit net gaan, hoe makliker is dit om in vrede met mekaar te leef en eventueel dan ook skatte by mekaar te maak in die hemel. Wat ons nie kan doen as ons trots is nie. Want dit staan tussen jou en God. Nou ja, ek het nog so 'n paar slides, ons tyd is amper verby, so kom ons kyk gou-gou. 1 Timoteus 6 kry ons 'n baie interessante gedeelte van vers 2 af. Hy sê, onderrig hierdie waarhede Timoteus en moedig almal aan om dit te gehoorsaam. Sommige valsleraars ontken dalk hierdie dinge, maar dit is die gesonde, heilsame leer van die Here Jesus Christus, en dit is die fundament van 'n godvreesende lewe. Enige iemand wat enigiets anders leer, is nie net verwaand nie, maar ook dom. So 'n mens het 'n ongesonde begeerte om oor die betekenisse van woorde te kibbel. Dit veroorsaak argumente wat eindig in jaloesie, in stryd, beledigings en bose agterdog. Hierdie mense veroorsaak altyd moeilikheid. Hulle gedagtes is korrup en hulle praat nie die waarheid nie. Vir hulle is godsdienst net 'n manier om ryk te word en tog is ware godsdienst saam met tevredenheid 'n groot rykdom. So vir baie mense is godsdienst net 'n manier om ryk te word en hulle is al ewig besig om te kibbel en te redeneer oor goed wat nie belangrik is nie. Want net hulle is reg. Nou hoor ek niks nie. Eina. Dit is maar so baie kerke is en waarvan hulle jaag net geld. Ja. En dan kibbel hulle oor klein verskilletjies. Ja, en hoe groot die ligte moet wees en Ja. Aldag het moet wees. en aldag het is eintlik irrelevant. Eintlik behoort daar nie eers 'n struktuur in die kerk te wees van belangrike en onbelangrike mense nie. Jy hoor wat ek sê. Die Bybel sê vir my die sogenaamde pastoor moet eintlik die nederigste onder almal wees. Ja, nee. Nou Jakobus sê vir ons that no man can tame the tongue. En dit is natuurlik nou as gevolg van die Leviathan se invloed, né? So ons het baie genade nodig in ons harte om die manifestasie van trots in ons lewe te stop. Want dit is so maklik om daarby uit te kom. Jakobus 3 vers 7 sê, en ek is amper klaar as ek dit vir julle sê, hy sê, die mens kan elke soort dier, voël, reptiel en seedier mak maak, maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n onbeheerbare kwaad vol dodelike gif.
Partykeer loof die tong ons Here en Vader en ander kere vloek dieselfde tong mense wat na die beeld van God gemaak is. Dit beteken dat lof en vloek uit dieselfde mond kom. Dit kan tog nie so wees nie, my broers en susters. Kan 'n fontein uit dieselfde oog soet en bitter water laat opborrel? Kan jy olywe van 'n vyeboom pluk of vye van 'n druiwestok? Net so min as wat 'n brakbron vars water kan voortbring. So wat sê hy hier vir ons? Jakobus kom en hy sê, ons is nie veronderstel om met dieselfde tong te vloek en te seën nie. Ons is nie veronderstel om God te loof en te prys met dieselfde tong wat ons net na iemand anders vloek nie. Ja. Want onthou nou, ons het net gelees, jy moet die ander persoon hoër ag as jouself. Daar was nie onderskeid nie. Nêrens staan daar, gaan kyk na die kwalifikasies, of gaan kyk na die kar wat die ou ry, of gaan kyk na die huis of die buurt waar hy bly nie. Hy sê sy medegelowiges met jou hoër ag as jouself. Psalm 101 vers 5 sê, iemand wat sy naaste beskinder, sal ek tot swye bring. Iemand met 'n trotse hart vol eie waan sal ek nie duld nie. Kyk vir my wat sê julle Bybels. Myne sê, ek kan mense wat skinder nie verdra nie. Ek wil hulle sommer iets aandoen. 'n Windbol wat te veel van homself dink, wil ek sommer net daar bestraf. Die ene sê, hy wat heimlik van sy naaste kwaad spreek, hom sal ek vernietig. Hy wat hoog van oë is en trots van hart, hom verdra ek nie. Okay. Sien julle wat sê God? Hy sê, as iemand skinder, as iemand sleg praat van iemand heimlik, sê God, ek sal hom vernietig. Weet hoe maklik word dit gedoen. Ja. Dan wonder ons, hoekom is daar vloeke in ons lewens? En dan is dit, ag ek net gegrap. Ja. Ek het al so hard probeer om ons kinders te breek. Daar is nie 'n ding van net gegrap nie. Nou Spreuke 8 sê dieselfde ding. Hy sê, hulle wat respek het vir die Here, haat dit wat verkeerd is. Daarom haat ek hoogmoed en hoogvaardigheid, 'n verkeerde lewe en slinkse woorde. Met ander woorde, jy kan nie regtig saam skinder nie. Want jy is veronderstel om dit te haat. Jy is veronderstel om vir daai ou te sê, weet jy wat? As dit is hoe jy oor daai persoon voel, gaan praat met homself. Moenie my verstand kom besoedel nie, moenie hierdie ding na my toe bring nie. Ek wil nie deur God vernietig word omdat jy die persoon haat nie. Praat met hom. My kom stories vertel nie, maar praat met hom. Julle hoor wat ek sê. Kry liewer die skinder weg van jou af. Nee. Okay, Romeine 12 vers 3 tot 5 sê, namens hom wat my in sy genade tot sy apostel gemaak het, sê ek aan elkeen van julle, dat jy nie jouself moet oorskat nie. Wat beteken dit? Moenie te veel van jouself dink nie. Maar dat jy jouself nugter moet beoordeel volgens die geestelike toerusting wat God aan jou toebedeel het. Ons besit elkeen een liggaam wat uit baie ledemate bestaan en wat elkeen sy eie spesiale funksie het. Net so is dit ook met Christus se liggaam. Al is ons baie, vorm ons saam een liggaam omdat ons aan Christus verbind is en ons ledemate van hierdie een liggaam behoort ons saam en het ons mekaar nodig. Maar jy moet nie meer van jouself dink as wat jy moet nie. En hier kom ons by die teks wat ons net nou aangehaal het, dis die voorlaaste teks wat ek vir julle wil aanhaal, 2 Korintiërs 10:18 wat sê, as jy jou wil beroem, moet jy jou op die Here beroem.
Die eintlike toets lê nie daarin of 'n mens jouself aanbeveel nie, maar of die Here jou aanbeveel. Dit gaan nie of jy vir jouself vir almal vertel hoe goed ek is nie. Dit gaan of die Here jou aanbeveel. Amen. Ek het nou ook 'n ding gehoor van getuigskrifte. 'n Mens kan nie vir 'n mens 'n getuigskrif gee. Want jy dan hef jy hom op. Ja, want dan hef jy hom op. Ek wil afsluit met die laaste teks wat sê, but the path, Spreuke 4 vers 18, but the path of the righteous is like the light of dawn that shines brighter and brighter until the full day. Dit is nie pragtig nie. Dan word die pad van die regverdige. Die pad van die regverdige is soos die lig wat opkom, the light of dawn. En hoe verder jy loop, hoe skerper en skerper en skerper word die lig. Met ander woorde, hoe verder jy loop, jou pad met God, hoe duideliker word jou pad met hom. Is dit nie pragtig? Nou ja, ons is so 'n bietjie oor ons tyd, maar enige vrae rondom hierdie? Ek wil net vra, hoekom moet die Afrikaans en Engels hier op verskillende verse en daar soveel missing verse, wat gaan aan? Nee, daar is nie missing verse nie, hulle is net anders genommer. As jy hulle hulle is nie van die een hoofstuk na die volgende hoofstuk. Ja, hulle loop in die volgende hoofstuk toe. Ja. Onthou, oorspronklik was daar glad nie nommers, versies was nie genommer in die Bybel nie. Hulle het op 'n stadium die nommers ingesit. So as jy die nommers, die hoofstukke uithaal, is al die versies in dieselfde volgorde. Dit loop net oor na die volgende ene toe. Ek het 'n lys in my boek wat ek vir julle kan gee as julle wil dit afneem. Dan kan julle dit gaan in julle boek inplak, maar julle sal sien Job is die enigste een wat so erg is. In die Psalms is daar partymal 1 vers op en af, maar Job is taamlik baie uit. Op 'n stadium is hy 10 versies uit. Ek het myself hier mekaar gesukkel toe ek daai wat toe ek ontvang, te maak vinnig. Ja, jy kan vinnig kyk. Ek het 'n lys gemaak, so julle kan dit nou afskryf of afneem as julle wil. So ek het so 'n lys gemaak wat sê die Afrikaans en die Engels en waar hy oorgaan van die hoofstukke af. So dan kan jy, as julle wil 'n foto neem, as julle my handskrif kan lees, as julle welkom. As jy dit wil miskien gaan skryf in jou Bybel. Want dis partymal is dit nogal verwarrend as jy Bybelstudie doen in Job en jou skrifverwysings is tot 10 versies uit na die een kant toe. Want die groot ding is waar hy die hoofstukke afsny. Ja. Jy weet, so een sny hom af en dan bestaan daar glad nie versies onder nie, maar hy gaan aan in die volgende hoofstuk. So, hulle is nie die mekaar nie, hulle is net hulle is ook nie weggelos nie, hulle loop net. Op 'n stadium vang hulle weer op. Ja, op 'n stadium vang hulle weer op, ja. Okay. Wie wil vir ons afsluit? Wie sien kans om vir ons af te sluit vanaand? Nie mag ons af. En Jan sluit vir ons af. Jy het dit geopen op. Staan nie goed. O ja, okay. O ja, dis reg. Hemelvader, baie dankie dat ons vanaand weer die eer en die voorreg gehad het om die teenwoordigheid te kom. Om te kan kom leer wat U wil hê ons moet weet van U woord. Dankie dat ons weet dat U karakter openbaar deur al die goed wat ons so lief. En ek bid Vader dat hierdie woord in elkeen se hart bewaar sal word. En dat ons hierdie woord sal uitleef en dat ander U in ons sal sien en weet as ons kyk dat ons kinders van God is. En ek wil U loof en eer omdat U die seën vir ons gegee. En dat daardie lig van daardie seën vandag nog in ons skyn en die Heilige Gees in en deur ons kan werk. Om met ander mense, Vader, te kan deel dit wat ons hier leer en dit wat die Heilige Gees vir ons leer. Ons bid vir elkeen wat hier is vanaand. Ons vra dat U ons sal behoed en bewaar daar waar ons gaan vanaand. Ons vra ook die seën oor hierdie huis
En Vader, ek wil bid dat U saam met Winnie en Evelien sal wees en dat U die stuurwiel sal neem van daardie voertuig. Yes, Dat thank U you. hulle sal behoede bewaar op die daar waar hulle gaan, dat U vir hulle tot seën sal wees en dat Yes, U hulle oë sal open en dat U sal sien in die skepping daar waar hulle gaan, Vader, en dat hulle die vrede en die vreugde sal ervaar daar waar hulle gaan, net wat U vir hulle kan gee, Vader. En ons dankie dat ons dit vra in die magtige naam van Jesus. Amen. Amen. Baie dankie om Jan.